Hallo julle. Hallo julle. Ons is terug in Jeffrey's Bay. Is dit lekker? Is baie lekker. Al lekker groot wyf se reis vir hierdie week. Lekker swel ingekom, so ja, baie opgewonde. Ja. Is baie lekker om terug te wees. Om ou vriende te sien, ou surfervriende. Jep. Maar in hierdie video gaan ons eers 'n bietjie Rachel vervier toe. Ja. En ons het dit saam by die bergklap. Die Oos-Kaapse seksie van die bergklap van Suid-Afrika genoem. Hallo en welkom by hierdie YouTube kanaal. Ons is die Kloetes en ons stuur deur Suid-Afrika. En hier is ons hond, Wolf. Tans in die Magalies seksie. Hulle deel ook maar grond met mekaar, so ons mag na hulle gronde toe gaan en hulle mag na ons toe kom, mits jy permitte het. Maar Rachel's rivier is eindelijk oop vir die publiek. Ja, dis sommer net 'n lekker uitstapie saam met die. Dis 'n privaat eienaar op die plaas wat kamp area met 'n riviertjie wat deurloop. En daar is ook geen krag daar nie, so as jy so toe gaan, wees het bewust daarvan, die kamp area het nie krag nie, so jy maak die vuur met 'n donkie as jy wil warm water wil hee, en jy maak vuur as jy kos wil gaar maak. Wees welkom, daar was gas gewees, gas en gasstoof. Sit dit op die klip, daar langs jou. Maak hom net bietjie kleiner die vlammetjie, sodat hy bietjie langer kan kook. Fine. Maak hom net so bietjie laer. Dit. Stop. Ja. Noodelicious. Is al koffie in die beker? Gaan jy dit ingooi? Ja. Die yskaste en die type dinge nie, so as jy gaan moet jy maar yskas hê, batterij en een solar panel. Maar is altyd een ondervinding om saam met die grijser lede van die bergklap ja, op so expeditie te gaan. Die ouwer en wijser mense. Hulle is hardcore. Baie. Jy van die ou tannies kop jou gaan. So ons het die aand daar geslaap en toe het ons die volgende oggend gaan hike, maar dit was maar meer soos 'n boondie
Hundu bashing. Mm. Die, die ouwe mense het deurgedruk en tot boe gestap en so lang pad omgestap. En ja, ons het... Ja, ons had die kleinkies op die kinders ook het moest maar omdraai en terug gaan kamp toe, want ons het nie geweet waar toe hulle gaan nie. En gaan hulle voor donkere by die kamp aankom nie, so ons het maar sterk tussen die bene maar teruggekeur het. Ja. Maar toe het ons daarom een lekker swem gaan vang in die rivier. En in die Kouga Dam. Ja. Okay. Ons met de kettingkie zo omzet. Om van die mensen te wijs. Mag niet inkomen. Nie. There you go. Dan is dit een mooi foutje zo. Daar is voor je warm water van de water. Dan vloek je water, dan gaan je water van het zinken. Water daar zo. Dan. Hier is een waspak. Ik denk hier is warm water. Koud water. Dan zo een shower. En dan hier zo is een toilet. Wonderlijk. Okay. Hoop jullie het hierdie video geniet. Maar nou gaan ons braai.